My plaasmensies, goeiemiddag. Dis Ankel Boom wat hier is. Ons kyk vandag na wat gebeur in die politiek ten opsigte van ons plaasboere, ons Afrikaanse mense, ons Engelse mense, ons mense wat op die plase bly, ons mense wat in die plaasgemeenskap ons voedselsekerheid verseker. Dit lyk vir my daar is nie werklikheid op hierdie stadium voor uitsig in die huidige bedeling van hierdie regering, hierdie mense en hulle beleid ten opsigte van die vooruitgang van die veiligheid, die beskerming van ons mense nie. My boodskap is kort en kragtig vandag. Word wakker, kyk om julle rond, maak seker julle is veilig. Bekyk julle plaasmense. Bekyk jou plaas, moenie van selfsprekend aanneem, alles is in plek wat jy daar gesit het nie. Dinge is nie veilig nie. Ons gaan in die turbulentie ingedurende hierdie verkiesing, snaakse goed kan gebeur, ek is nie 'n doemprofeet wat in 'n glasbal kyk nie. Maar kom ons wees realisties. Kom ons wees realisties oor ons veiligheid, ten opsigte van onsself en ons families, en wees veilig asseblief. Neem alles in berekening. Ons weet nie wat kan gebeur in die volgende week of twee nie, maar nou toe, julle op die plaas, ons veldtog, is ten opsigte van die bewusmaking van julle veiligheid, dat julle ons voedsel produksie kan beskerm, dat julle ons grond kan vrugbaar, en dat julle vir ons hoop gee vir ons toekoms. Nou toe, my naam is Homboom, sterkte vir julle, ne? Nou toe.